Die hemel is die Heer en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters druis sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En na u is die mag en die heerlijkheid en kracht. Daar zijn. Nou, ons is bezig om met hierdie reeks met julle te begin gesels oor discipelskap. En die eerste diens wat ons gehou het ons gesê, discipelskap beteken eintlik om 'n toegewyde kind van God te wees, om 'n toegewyde volgeling te wees. Met ander woorde, ons het gesien dat geweldig baie het te doen met die feit dat ek myself vir God moet gee, dat ek toegewyd moet wees aan hom, dat my lewe in sy hande is, dat ek sê, ek gee myself vir u, en ek dien u en ek volg u. Laas week het ons eintlik verder gesels en ons het, ek en Leon Joubert het saam met die tieners het diens gehad en ons het hier gestaan en, of eintlik gesit op twee stoele en ons het ons story, een deel van sy story, een deel van my story kom deel en in hierdie stories het ons vir jou kom sê dat allemaal het iemand nodig om 'n impak in 'n persoon se lewe te maak. Leon se verhaal, sy het gekom met die impak wat sy pa, oom Avi Joubert in sy lewe gemaak het, waar hy eintlik 'n niks was, 'n weggooi kind was, maar iets van sy lewe gemaak het, en die impak wat dit gemaak het, het Leon se lewe gedraai, dat hy God gedien het, en God volg vandag. My lewe het weer verander as gevolg van 'n oom met die naam van Sarel Pretorius, wat gesê, Daniel, draai jy die vrugte wat by die bekering pas? En ek sê, ja, natuurlijk, en hy sê vir my, nee, dit lyk nie so nie. En hy begin vir my so lang preek te gee, en wat my lewe radikaal kom verander het, en wat ek daar God begin dien het. Ja, ek het na dit weer teruggeval, weer in sonde gaan leef, en weer bose dinge gaan doen, maar die Here het nog steeds na my toe gekom en gesê, Daniel, ek het jou geroep, jy is myne. En waar ek dan op samekoms as 'n tiener my lewe weer recommit het aan die Here en daarvan af die pad saam met die Here gaan stap het. En so kan ons sien dat elkeen van ons het ergens iemand nodig wat 'n disipel is in jou lewe. Iemand wat tyd met jou spandeer, iemand wat in jou lewe kom belê, iemand wat sê, ek wil 'n verskil kom maak deur vir jou te bemagtig met alles wat ek geleer en gekry het in my lewe. Nou, as jy gaan blaai na Lukas 9 vers 57 tot 62 toe, dan gaan jy eintlik baie interessante deel sien wat eintlik 'n baie duidelike beskrywing is van wat disipelskap is. Ek lees sommer hier van die skerm af vir jou. En terwyl hulle op reis was, sê iemand op die pad vir hom, Here, ek sal u volg waar u ook mag gaan. Luister mooi na die woorde. Die Here was op reis, hy was besig om te trek. En hier kom 'n man na hom toe en sê vir hom, ek sal u volg. Wat is 'n disipel? Dis 'n volgeling van Jesus. Nou vandag se term is ons baie duidelik sien dat ons praat vandag van Christenskap en in die eerste diens het ons geklem gelê dat die term Christen eintlik 'n bose term in die Bybel gebruik was. Dit was eintlik net gebruik om afbreek te gemaak het van die disippels. Die eintlike terme wat ons vandag moet gebruik as 'n volgeling van Jesus is disciple, disipel van Jesus. Want onder die term Christenskap is die hele land Christen en ek's baie jammer, maar ons is nie 'n Christenland nie. En ons kan dit sien in die politiek en al die goede wat op ons aangaan. Nie waar nie. Kyk mooi wat sê hy. Toe sê Jesus vir hom, die jakkels het gate en die voëls van die hemel neste, maar die seun van die mens het geen plek waar hy sy hoof kan neerlê nie. En hy sê aan 'n ander, volg my, maar hy antwoord, Here, laat my toe eers my vader te gaan begrawe. En Jesus sê vir hom, laat die dooies wel eie dooies begrawe, maar gaan jy en verkondig die koninkryk van God. En een ander een het ook gesê, Here, ek sal u volg, maar laat my eers toe om afskeid te neem van die wat by my huis is. En Jesus antwoord hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agter toe kyk is geskik vir die koninkryk van God nie. Nou as ek en jy na hierdie gedeelte gaan kyk, dan is eintlik baie interessante ding wat uitkom. Die een ding aspek is Jesus wat roep en sê, volg my. Die ander aspek is mense wat sê, ja Here, maar ek wil eers dit gaan doen. Ja Here, maar ek moet eers bietjie nog rus. Vanoggend het ek eintlik so gesmaal, ons staan hier buite en ek noem vir Cyber en baie mense het al verskoning gemaak vir vanoggend om te sê, ons het die krag by die huis nie, julle moet my vergewe, ek gaan nie die diens kan bywoon nie. En toe het ek nog op myself gedink, waar het jy krag nodig, elektrisiteit nodig om kerk toe te kom?
Jy het eintlik net nodig om te kom, so leeg soos dat jy is, want as jy kerk toe kom, kan die Gees van God jou volmaak, of Eskom, anders of nie. En eintlik het ons net 'n geleentheid om hiernatoe te kan kom vandag. So is maklik om te sê, sorry, maar my haardroër het nie gewerk nie, dames. Sorry, maar ek kon nie skeer nie, of ek kon nie dit nie. Weet jy, God het nie 'n saak daarmee nie. Hy gaan nie vir jou sê, die dag as hy jou kom haal, skeer gou jou baard, laat jy reg is nie. Hy sê, kom! Kom! Ons as mens is geneig om verskonings uit te dink. Ons as mens is geneig om te gaan en 'n rede te vind om vir iemand te sê, weet jy, maar ek moet eers die ding gaan doen. Ek moet eers daai gaan doen. Here, ek is nie nou op 'n goeie plek in my lewe nie, want ek moet eers al hierdie goed agter die rug kry. Jy sien, die natuur van die mens is om te sê, verskoning op verskoning op verskoning. En die vraag is net, hoe lank nog gaan God roep? Hoe lank nog gaan God geduldig wees? Hoe lank nog gaan hy sê, ja my kind, dis reg, gaan maar eers. Op 'n stadium gaan die Here kom en vir jou dalk hierdie woorde sê, en sê, hou op om verskonings te maak. Hou op, of eendag gaan hy daar by die deur aanklom, soos die dwaase maagde, en hy gaan sê, gaan weg, want ek het jou nooit geken nie, maar jy het altyd in die kerk gesê, ek is 'n kind van God. Jy sien, Alwyn het dan eintlik so mooi gesê, is jy wedergebore? Is jy rein deur die bloed, deur die kosbare bloed van die lam? Kan jy vandag eerlik sê, dat die dag wat jy ontmoeting gehad het met die Here, het hy jou lewe radikaal kom verander, en dat jy gesê het, Yes Lord, hier is my alles, ek volg u, en ek sit al die ander goed terug. Die probleem wat ons het vandag is, ons sal eerder wil TV-programme kyk, ons sal eerder wil ander dinge doen, ons sal eerder wil soveel dinge aan vasgryp in die wêreld, maar as het kom by godsdienst, dan is het, Yes Lord, ek volg u, maar ek het al hierdie ander goed wat ek eers wil doen. En God het nie gesê, volg my en plaas my daar ergens onder nie, hy het gesê, ek wil eerste in jou lewe wees. Waar staan jou prioriteite? Nou, disipelskap is 'n proses, en as ek hier na hierdie proses gaan kyk, sal jy sien, daar is 'n beginpunt wat jy wedergebore word, wat Jesus ontdek het en dat jy besef het, daar is twee weë, Jesus of die verlorenheid, sonde. As ons gaan kyk na die pad wat jy moet stap, breë is die pad wat na die ewige verderf lei. Dis 'n highway, dis gemaklik, dis gerieflik. Die vyand kom en hy gee vir jou al hierdie wonderlike beloftes en hy sê selfs vir die mens, ek sal vir jou rykdom gee, ek sal vir jou alles gee, al wat jy moet doen is verkoop net jou siel. En ons mense wat dit doen, en die eerste tyd wat hulle siel aan Satan verkoop het, is dit wonderlik, dis maanskyn, dis rose, alles gebeur net soos wat hy graag sou wou gehad het. En dan kom die vyand, en sy demone, en hulle begin jou te jaag, want hulle sê, onthou net, jy het jou siel verkoop. En wat doen hulle dan? Hulle kom haal die siel. Kan jy jou indink hoe dit moet wees? Kan jou indink wat se frustrasies en pyn daar moet wees, as jy die hele tyd moet weghardloop vir Satan en sy demone, want hulle wil jou kom haal. En dis wat die breë weg vir jou opeindig. Maar die Here kom sê vir ons, smal is die paadjie wat na die ewige lewe lei. En as jy na daai paadjie gaan kyk, is daar klippe, daar's rotse, daar's allerlei dinge wat gemaak, dat ek en jy baie keer kan val en seer kry. Maar dis kom die Here altyd gesê het, ek kies twee disippels om saam te gaan, want saam is ons beter. En een kan sy hand uitsteek en jou ophelp as jy geval het. Maar dis die grootste probleem. Ek en jy is te skaam om te praat. Ons is te skaam om vir iemand te sê, ek het geval vandag. Ek het sonde my lewe toegelaat. Ek het 'n fout ondergaan. En ons sal baie keer eerder stil bly. En ons lê daar op die grond, stikkend, pap geslaan, deur die omstandighede in die wêreld. En wanneer die mense kom om ons op te help, en sê ons, nee, ek is nie werd om opgehelp te word nie. En God sê, jy is. En dis wat disipelskap is, iemand wat saam met jou die pad stap om jou op te help. En hierdie pad gaan jy sien, is daar partytjies wat jy eintlik soos 'n babietjie gaan wees, wat iemand jou fisies moet gaan voer, wat iemand vir jou die hele tyd soos 'n melk moet gee en jou moet die hele tyd kos ingee en help en sê, kom nou, moenie dit doen nie, doen dit, doen dit. Dan kom jy op die volgende plek en dan begin jy eintlik self te ontwikkel, self gefokus te wees. En dis waar jy eintlik kom en agterkom dat jy kan dinge self doen, maar iemand moet jou nog leer en iemand moet vir jou sê, moenie kwaad word nie, moenie so maak nie, moenie jou boetie slaan nie, moenie jou sissie slaan nie. Sien, nou die een dag, die sê my skoonma vir my,
sê sy vir my dat sy voel nie sy is 'n disipel nie. Sy voel nie dat sy werklik 'n disipelmaker kan wees nie, want sy het nie daai passie om met mense te gaan praat nie. En ek sê vir haar, het sy dan nie besef dat sy as 'n moederfiguur 'n disipelmaker is in haar kinders se lewens nie? Die feit dat Samantha die Here dien, die feit dat Adele die Here dien, die feit dat hulle passie en honger het vir die Here, is wat? 'N ma en 'n pa se invloed van disipelskap, wat die heeltyd gesaai het in hulle kinders se lewens. Jy as ouer is besig met disipelskap in jou kind se lewe, en daarom is het so belangrik hoe jy reageer, hoe jy optree, wat jy doen en hoe jy leef, want jou kind kyk na jou en jy is soos 'n spons wat hy suig alles in, elke woord. En die gevaar is, jy gaan dalk dink en sê, ach my kind, jy moet net nie soos ek ry nie, want die woorde wat uitglip as die taxi's voor my indruk, die woorde wat uitglip as die ouens voor my gaan stilstaan, vir geen rede nie. Wat spreek jy as jy daar in die kar is? Want jou kind luister en hy neem die goede in. Hy soek dit in en dit word deel van sy lewe. Volgende plek waarna jy beweeg is, wanneer jy eintlik groot is en jy begin besef, maar it's not about me, Lord, it's about you. It's about your kingdom. En jy begin hardloop en jy begin vir mense die evangelie te deel en jy wil allemaal net vertel van die God se genade en as hy jou aangeraak het, is jy vry en hy geef jou oorwinning van sonde en hy breek alles in jou lewe. En hy kom geef vir jou hoop, hy kom geef vir jou toekoms, hy kom geef vir jou soveel dinge waaraan jy kan vashou. En dan begin jy te groei en jy wil dit in iemand anders se lewe gaan saai en jy begin 'n disipelmaker te word. En daai disipelmaker word meer en meer want hy het disipels wat disipels weer gaan maak. En dis die beginsel, each one reach one and teach one. Ek en jy is geroep deur God om te sê, alles wat hy in jou lewe kom saai het, moet jy in iemand anders se lewe gaan belê. Ja, Here, dis moeilik. Ja, alles, selfs die slegste tye, selfs die pyn wat jy deurgaan, selfs die verwerping wat jy ervaar het, alles werk teen goede vir die wat die Here liefhet. Romeine 8:26 of 28 sê ek reg onthou. Alles werk teen goede mee. Selfs daai pyn, selfs daai depressie, want hoekom laat God dit toe? As jy deur die depressie is en oorwin het, kan jy iemand gaan help wat in depressie is. As jy deur 'n egskeiding is wat bitter seer was, kan jy ander gaan help wat in daai huwelike en pyn sit. Hoekom laat God dit toe? Want hy wil jou gebruik as 'n disipel in iemand anders se lewe. Lukas 9 vers 23 tot 26. Luister net gou hierna. En hy sê vir almal, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem en my volg. Met ander woorde, die pad van 'n Christen is nie 'n maklike pad nie. Ons dink altyd, ek gaan die Here aanneem vir dit wat die Here vir my kan doen. En ons sal baie keer sê, ek dien hom, want nou gaan ek hemel toe gaan. Ek dien hom, want nou gaan hy vir my sorg. Ek dien hom, want nou gaan my koskaste oorloop. Nee. Dis die verkeerde rede. Ek dien God, want ek wil hom eer en glorie bring. Ek wil sy naam groot maak. Ek dien hom nie om hemel toe te gaan nie. Dis net 'n bonus. Maar dis die grootste fout wat baie mense maak. Hulle is bang vir die hel en sê, okay, waar's die Here, kan ek hom aanneem? Jy neem nie God aan omdat jy bang is vir die hel nie. Jy neem hom aan omdat jy persoonlike verhouding met hom wil hê en omdat jy hom kan aanbid vir wie hy is. Groot verskil. Hy is te verder. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit red. Wat baat dit 'n mens tog as hy die hele wêreld win, maar homself verloor of skade aandoen? Luister mooi, wat baat dit as jy die hele wêreld gewen het? As jy die clown is en almal love jou en jy het almal se aandag, maar jou eie siel het skade gelei, want jy het daai keuse nie gemaak om God te dien en te volg nie. Eina. Maar Here, dis lekker om cool te wees. Here, is lekker om aanvaard te wees. Here, is lekker om geliefd te wees. Here, is lekker om almal se aandag en almal se respek te hê. Maar daar's net een se aandag en respek wat eintlik belangrik is en dis God se. Jy's nie om mense te behaag nie, jy's hier om God te behaag. Lord, my life need to represent you. My lewe moet Christus wees en die sterwe wins.
Maar weet julle wat? Meerderheid van die mensen wat die leef, sy lewens is nie Christus nie. Sy lewens is verdriet en pijn en seer en smarte en een gekla. En bang vir die dood. Weet jy, ek en jy moet nie bang wees vir die dood nie. Ons moet eintlik opgewonde wees. Kan jy dink, ons gesels gister, ek en Alwyn, en ons sê in die ou lied van Jim Swaggart wat gesê het, "What a day it will be when my Jesus I will see." Kan jy dink wat se dag het sal wees? As jy daar inkom en sy arms is oop en hy omhels jou en sê, "Mooi so my kind, jy het die wedstryd gestry, jy het die geloof bou, jy het dit volëindig tot die einde toe, hier is die kroon van die lewe." Kan jy indink? Dan maak niks meer saak nie. Dis kom hulle sê, dis so heerlik daar bo in die hemel, dat niemand wat daar is, niemand wil terugkom nie. Niemand wil terugkom hiernatoe nie, van dis so lekker daar bo. Dis waarvoor ons moet leef, vir God se eer, God se koninkryk. Want elkeen wat hom skaam vir my en my woorde, vir hom sal die seun van die mens hom skaam, wanneer hy kom in die heerlikheid en die van die Vader en van die heilige engele. Disippelskap is 'n proses. As ek en jy die woordjie disippel moet gaan vat en ons gaan kyk wat is die Griekse woord daarvoor, dan is dit eintlik student, om 'n leerling te wees. En eintlik as jy gaan kyk dan is daar twee faktore, want daar's 'n leermeester en daar's 'n leerder. En elkeen van ons moet 'n leermeester word wat sekere beginsels in leerders se lewens kom saai. Dis waarvoor ons geroep is. As jy vir jou kind gaan sit, as hy klein seentjie is en jy leer hom om te bid. Die kleuterskole doen dit en sê vir hulle, "Op my stoeltjie sit ek nou met my handjies gevou." Julle ken daai gebed? Wat is dit anders as 'n vorm van discipleship in daai kind se lewe? As jy vir hom gaan sit en sê, "Okay, ons gaan nou bid of ons gaan nou Bybel lees." Wat is dit anders as discipleship in daai kind se lewe? Maar wat doen ons deesdae? "Ag my kind, kom ons kyk TV. Kom ons kyk nog 'n bietjie Sewe de Laan." Of kom ons kyk nog 'n bietjie hierdie fliek. Maar ons hoor nie God se naam wat uitelik gebruik word nie. Ons hoor nie die gevloek en die geskel en die geskree en die dinge wat besig is om deur die media vir almal gesaai te word nie. En wat gebeur? Ons dink dis maar net aanvaarbaar. Dis hoe dit moet wees. En ons spandeer nie tyd aan die woord van God nie. Wat sê die woord? "My volk gaan teen gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis." Die mensdom het soveel Bybels tot hulle beskikking, maar hulle gebruik dit nie. Hulle spandeer nie tyd met die woord van God nie. Hulle sal allerhande dinge gaan volg. Dis eintlik baie interessant. Ons sal na 'n dokter toe gaan en hulp en raad vra en ons sal vir dokter sê, "Dokter, wat moet ek doen?" En hy sê, "Gaan drink hierdie pille." En ons sal dit gaan drink en ons is oortuig, "Ek moet dit drink want die dokter het so gesê." Maar ons gaan nie na die Skepper toe en vra vir hom, "Here, wat wil U hê moet ek doen in my lewe?" nie. Dink jy nie die Skepper weet meer as die dokter nie? Dink jy nie die Skepper weet meer van wat in jou lewe aangaan as wat eintlik die dokter of die sielkundiges weet nie? Het ons nie nodig om dan by God te gaan raadpleeg en te sê, "Wat is U plan en doel vir my lewe?" nie? Iets om na te dink. Drie kategorieë van disipel, van teacher, van 'n student. Die eerste een is eintlik 'n nuuskierige disipel. Dis 'n ou wat eintlik gehoor het die evangelie of hy het gehoor van Jesus en hy's nuuskierig, hy wil luister, maar hy's nog nie oortuig nie. Hy weet dit klink goed, hy vind aanklank daarmee en dis wow, dis fantasties, maar hy's nog nie op 'n plek waar dit sy lewe kom verander nie. "As jy my woord bly, is jy waarlik my disipel." Luister mooi na daai terme. As jy my woord bly. Nou hierdie ouens wat nuuskierig is, hulle bly nog nie in die woord nie. Hulle hoor die woord, hulle kyk na die woord, hulle luister na die woord, maar hulle bly nog nie in hom nie. Hulle kom kerk toe byvoorbeeld en dan stap hulle uit en sê, "Dominee, dit was 'n fantastiese boodskap. Volgende Sondag kan ek hom weer preek. Dominee, dit was 'n fantastiese boodskap. Ek het hom laas Sondag ook gepreek, het jy hom gehoor?" Wat? Sien jy? Dis wat gebeur wat mense nie altyd oplet nie.
Hulle hoor, maar hulle hoor ook nie. Die volgende een is oortuigde disipel. Een wat die evangelie gehoor het. Hy weet dit is die waarheid. Hy weet dit is die weg. Hy weet dit is, dit maak alles sin. Hy wil inkoop, maar hy is nog bang, want daar is 'n kosteberekening wat hy moet maak. Hy sê, ja Here, maar wag net nog 'n bietjie Here. Ek wil nog 'n bietjie op hierdie gemaksone sit. Ja Here, maar nee. Kyk gou, Johannes 2 vers 11 sê, en hy het sy heerlikheid geopenbaar en sy disipels het in hom geglo. Jy kan nie net daar bly op 'n punt om te sê, yes Lord nie, jy moet op 'n plek om te sê, ek is oortuig en ek plaas my geloof in u. Die derde een is 'n oorgegewe disipel. Hierdie een het die waarheid gehoor. Hierdie een het op 'n plek gekom en gesê, ek het die kosteberekening gemaak en ek is bereid om die prys te betaal, want het is nie meer my lewe nie, maar is u lewe. Christ in me, the hope of glory, Kolossense 1:27. Christus in my, die hoop van heerlikheid. Dis waar dit moet gaan. 'N ou wat gesê het, ek luister en ek doen. Ek sit aksie by wat die woord van God vir my sê. Baie keer dan hoor ons die woord en, ag, dis so mooi, dis so lieflik, dis so wonderlik, en ons gaan maar net aan. Ons sit nie aksie by die woord nie. Ons doen nie wat die woord van ons verwag nie. En dis hoekom ons baie keer nie groei nie en eintlik bly op daai punt wat ons melk moet voer en dat ons nie vaste spys kry nie. Ek en jy moet groei. Oorgegewe disipel Johannes 5 vers 67 tot 69. Toe sê Jesus vir die 12, wil julle nie ook weggaan nie? Hulle het die evangelie gehoor en baie het gesê, hierdie is 'n harde woord, ons kan dit nie doen nie, ons kan nie na het luister nie, en Jesus het die gesprekke daar gehoor, en hy vra vir sy 12 disippels, wil julle nie maar ook gaan nie, aangesien dit so hard en moeilik is, aangesien dit nie aangenaam vir die ore is nie, luister wat sê hulle, en Simon Petrus antwoord hom, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe, en ons het geglo en erken dat u die Christus is, die Seun van die lewende God. Jy sien, het hulle gekom en gesê, ons glo, ons het gehoor, jy het die woord van die waarheid, daar's niks of niemand soos u nie. Ek gaan hier bly, ek gaan nie weg nie. Dis wat Petrus hier kom sê. 2 Timoteus 2 vers 2, en wat jy van my gehoor het, onder baie getuies, vertrou dit toe aan die getroue manne, wat bekwaam sal wees, om ook ander te leer. Wat se beeld is dit? Leer, bemagtig ander, wat in jou is, deel dit met iemand anders. Leermeester, disipelskap, 'n pad wat jy moet stap. Tweede aspek wat ons na gaan kyk is die oproep tot disipelskap. Baie mense sal sê, ja, ek het die roepstem gehoor, maar dis nie vir my nie. Weet jy, God het elkeen geroep by die naam, jy is syne. Hy het aan die kruis kom sterf vir elke persoon, so dat ons met hom in 'n verhouding kan staan. Hy het ons geroep en gesê, ek wil met jou 'n verhouding hê. Ek wil saam met jou 'n pad kom stap. Ek wil hê jy moet my kind wees. En hy sê dit nog soveel mooier, hy sê, hy wil jou vader wees. Abba, vader. Papa, vader. Kyk gou hier na, Matteus 11 vers 28 tot 30. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Luister mooi, almal van ons in hierdie wêreld is bemoeid. Ons is almal belas. Ons het almal geliefdes aan die dood afgestaan, want die dood is 'n werklikheid. Ons het almal seer. Ons het almal huise wat ons moet aan die gang hou. Ons het koskaste wat moet volhou. Ons het kinders wat ons deur skole moet kry. En ons het alkal klaar gedoen. Ons almal sit met werk. Ons almal sit met al hierdie spanning en druk op ons. En hy kom en sê, almal wat wat? Vermoeid en belas is, almal wat hierdie swaar laste dra, kom na hom, wie toe? Na hom toe, en wat sal hy doen? Hy sal vir jou rus gee. Hy sal vir jou rus gee. Here, ek het al probeer om te rus, Here, ek het al probeer om te slaap, Here, ek kry nie my kop afgeskaak nie, Here, ek sit met al hierdie spanning, help my, en hy sê, kom net na my toe, ek sal vir jou rus gee. Wow, is dit nie amazing nie? Is dit nie amazing om te dink dat jy jou grootste probleme, alles wat daar is, net by Jesus se voete kan neersit en kan sê, Lord, I let it go in your hands nie. Wow. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Nou daai woordjie juk
As jy na hom eintlik gaan kyk, dan gaan jy eintlik kan sien dat hy twee wees gaan. In daai tyd was het die juk van die Fariseërs en die juk van die Messias, van Jesus. Die juk van die Fariseërs was, jy moet die wet onderhou. Jy moet al hierdie goede doen, dan sal jy een kind van Jesus kan wees. En Jesus het net gekom, jy moet glo, jou sondes bely en jy sal rus kom vind. So die vraag wat eintlik hier vir jou vra is, wat se juk gaan jy dra? Die juk van die wereld, die sonde, die boosheid, of gaan jy God se juk dra en sê, ek gaan Jesus se liefde, God is liefde, juig ons harte wat ons nou gesing het, gaan jy daai juk op jou dra? Wat se juk dra jy? Want my juk, Jesus se juk, is sag en sy las is lig. Die las van die wereld is zwaar. Die las van sonde is dat jy later nie kan opstaan, jou rug is seer en stikkend en jy roep uit, wie gaan die las van die wereld kom afneem? Wie gaan hier die sak van my afgooi? En Jesus sê, ek sal dit vir jou doen. Kyk gou hier, disipelwording, Lukas 9 vers 23, en hy sê vir allemaal, as iemand achter my aan wil kom, moet hy wat doen? Homself verloon, eerste plek, tweede plek, kruis elke dag opneem en my volg. Wat beteken die selfverloon? Die selfverloon is om eintlik te gaan sê, dit wat vir my belangrik is, dit wat vir my, my vleeslike begeerte, sit ek een kant. My sonde sit ek een kant. Die ou mens sit ek een kant. Die woord sê het, op hoeveel plek, in Romeine 6 sê jy, ek reken myself dood vir die sonde en levend vir Christus. Dis wat het beteken om jouself te verloon. In Kolossense 1 en 8, 3, die eerste gedeelte is, dan sê hy, le dan af al jou die dinge, boosheid, laster, skandelike taal, lieg nie vir mekaar nie. Hoekom? Omdat jy die ou mens met sy werke afgelê het. En bekleed jou vers 12 met die liefde van God. Langmoedigheid, vrede, blydskap en so gaan hy aan. Jy sien, die woord van God is vol van jy selfverloon en jy kruis van Jesus opneem en die kruis dra. Kan jy jou dink, die kruis is nie lig nie. Die kruis is nie makkelijk om elke dag te dra nie. Het is een zwaar strijd wat jy betek keer het. Betek keer wil jy om neergooi. Betek keer wil jy om kleiner saag, want hy is te groot. Hy is te zwaar, hy is te ongemakkelijk. Het is nie een makkelijke pad nie. Maar die Heere kom en hy sê vir jou, ek sê jou nooit alleen laat nie. Ek sal altyd met jou wees. Hy steek sy hand uit en sê, ek sal jou uithelp, jy moet my eer. Hy kom na jou toe en hy sê, jy is tot alles in staat, die Christus wat jou die kracht gee. Ja, jy is tot alles in staat. Karel, jy is in staat selfs om Michael se dood te verwerk. Daai seer en gebrokenheid wat daar is. Daai verlange wat daar is. Jy is tot alles in staat. Hoekom? Want Christus is met jou. Christus is met jou. Moenie laat dit vir jou te veel raak nie. Want elkeen wat sy leven wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy leven om my ontwil verloor, hy sal dit red. Met ander woorde, ons wil allemaal graag gered word. Ons wil allemaal graag hemel toe gaan. Maar wat beteken dit? Here, ek lê my leven vir u neer. My wil, my begeertes, my drome. Ek laat dit in u hand en ek sê, I will follow Jesus. Dis wat het beteken. Wat baat het een mens toch as hy die hele wereld win, maar homself verloor of skade aandoen? Want elkeen wat omskaam vir my en my woorde, vir hom sal die seun van die mens omskaam, wanneer hy kom in sy heerlikheid, en die van die Vader en van die heilige engele. Volgende enekie is gehoorsaamheid. Een van die belangrikste eienskappe van een disipel is om gehoorsaam te wees. Gehoorsaam aan wat? Die woord van God. Die woord van God. Ons hoef nie mense gehoorsaam te wees, ons hoef nie mense te behaag nie, ons is hier om God te behaag. En die belangrikste is 'n lewendige verhouding met die woord van God. He. Kyk gou hierna. Daar is drie aspekte. Die eerste een is breek in die koste, moenie talm nie, moenie agter toe kyk nie. Drie eienskappe van 'n disipel wat ons gou vinnig na gaan kyk. Die heel eerste ene, breek in die koste, Lukas 9 vers 57 tot 58, hy sê, en terwyl hulle op reis was, sê iemand op die pad vir hom, Here, ek sal u volg waar u ook mag gaan, Here, ek gaan u volg, maak nie saak wat nie, hier is ek, Here, hier is my lewe, hier is alles. Wat antwoord Jesus om? Hy sê vir hom, die jakkels het gate en die voels van die hemel neste, maar die seun van die mens het geen plek waar hy sy hoof kan neerlê nie. Hy sê vir hom, wil jy regtig my volg?
Onthou, hier is nie hotel nie, hier is nie 5-ster etes nie, hier is nie die wonderlike lewe en alles wat net maanskyn en rose is nie, hier is nie eens 'n huis of 'n bed nie, ek het geen plek in my kop neer te lê nie, die jakkels en die voëls is beter af, is jy seker, jy wil volg? Ek en jy hoef dalk nou nie ons huis op te gee, ons karre op te gee, ons bed op te gee nie, maar daar is 'n kosteberekening wat jy moet maak. Daar is 'n prys wat jy moet betaal, want die Here gaan vir jou sê, daar is iets in jou lewe wat radikaal belangrik is, wat vir jou soveel waarde aan heg, wat hy vir jou gaan sê, is daai ding belangriker as hy? En dan gaan jy daai ding moet neersit en neerlê. Dit kan rykdom wees, dit kan 'n geliefde wees, dit kan soveel dinge wees, en hy vra vir jou, is daai persoon of ding belangriker as God? Is jy bereid om die kosteberekening te maak? Moet nie tel hem nie, luister gou hierna. En hy sê aan 'n ander een, volg my, maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers my vader te gaan begrawe. Jesus antwoord hom, laat die dooies, die eie dooies begrawe, maar gaan jy en verkondig die koninkryk van God. Ek het hierdie stuk al baie in my lewe gelees, en ek het altyd gesê, Here, het maak nie sin nie, hoe kan een dooie begrawe? En ek het nou dag het ek gaan sit, en ek het 'n dokter in teologiese, kommentaar gaan lees oor hierdie stuk, en hy het toe iets vir my gesê daar, wat my lewe ongelooflik verander het. Hy sê daar, dat in die Joodse kultuur, moes 'n seun, voordat hy die huis verlaat het, by die huis geblei het, tot sy pa doodgegaan het. As sy pa gesterf het, dan moes hy vir 'n jaar lang die Kaddish gebed gebid het, en dan kon hy die vader sy huis verlaat het. Hy is te mooi. Hierdie man word geroep, Here sê vir hom, volg my, die pa is nog nie dood nie, hy leef nog, en die Here sê vir hom, volg my, en hy sê, Here, ek kan nie my pa, hy moet eers sterf, Here, ek moet hom eers begrawe, dan kan ek, Here sê, nee, laat die dooies self begrawe. Nog 'n betekenis wat jy daarin kan sien is, dat ons baie keer van mense wat eintlik so hard geword het en gesê het, ek wil niks met God te doen hê nie. En dis juist daai mense wat eintlik God haat in 'n sekere sin. En die Here sê eintlik vir ons, skit daai dooies van jou af. Hou op tyd mors met daai dooies en gaan saai lewe waar mense lewendig wil word. Los die dooies vir die dooies. Twee betekenisse wat jy uit kan kry. Gaan jy tel hem, gaan jy wag, of gaan jy vir die Here sê, Yes Lord, ek kom, soos ek is. Het is makkelijk om verskonings te maak, het is makkelijk om te dink, Here, ek kan nie. Moses het dit gedoen en hy het gesê, Here, ek kan nie praat nie. Timoteus het gesê, Here, ek is te jonk. Noag het ook gesê, ach Here, maar hoekom moet ek 'n boot bou? Ek weet nie eens wat is reën nie. Wat is jou verskoning? Here, ek moet ook eers my pa begrawe, of Here, ek moet eers dit, of Here, ek moet eers my kinders deur die skool sit. Here, nie, ek kan nog nie 'n ware disipel wees nie. Maar God sê, volg my, moenie tel hem nie, moenie wag nie, volg my nou. Volg my nou. Moenie agter toe kyk nie. En 'n ander een het ook gesê, Here, ek sal U volg, maar laat my eers toe om afskeid te neem van die wat in my huis is. En Jesus antwoord hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agter toe kyk is geskik vir die koninkryk van God nie. Die konteks hiervan moet jy eintlik sien soos met Sodom en Gomorra, Lot en sy familie wat uittrek en die Here sê vir Lot se vrou en vir Lot, moenie terugkyk na Sodom en Gomorra nie, moenie terugkyk na die ou lewe nie, moenie kyk na al die dinge wat daar is en alles wat jy daar geniet het nie. Beweeg uit, hou jou oë gefokus op Jesus. As jy terug gaan kyk, gaan jy in 'n soutpilaar verander. Wat het Lot se vrou gedoen? Sy het teruggekyk. Sy wou Sodom en Gomorra saam met haar hê. Sy wou dit nie agterlaat nie en sy het 'n soutpilaar geword en Lot moes stikkend, hy kan nie terugkyk nie. Hy moes voortgaan met sy twee dogters. Jy kan baie maklik vandag wil terugkyk na die lewe en na dinge wat in jou lewe gebeur het. Seer en goed wat jy hom vashou en die Here kom sê vandag vir jou, moenie agtertoe kyk nie. Laat gaan hierdie goed wat agter jou is. Strek jou uit na wat voor jou lê. Kyk na wat God vir jou gaan doen. Kyk hoe hy jou gaan optel. Kyk hoe hy daai seer vir jou gaan gebruik. Maar moenie die pyn en die ou dinge vashou nie. Want dan is jy nie geskik vir die koninkryk van God nie. Let go and let God have his wonderful way. Let go and let God have his wonderful way. Yes Lord, it doesn't make sense. But let go.
Let go. Laat staan die verlede. Romeine 12 vers 1 en 2. Ek vermaan julle dan broeders by die ontferming van God dat julle julle liggame stel as 'n lewendige heilig en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. Met ander woorde, Here, ek kom gee myself op, my lewe aan U op en dit kom stel ek as 'n offer aan U. Ek kom stel my lewe tot U beskikking. Dit is my redelike godsdienst. Discipleship. Kyk wat sê hy verder. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Moenie soos die wêreld wees nie, moenie soos mense wees nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Moenie gelyk word aan die wêreld nie, maar word gelykvormig aan God. Word verander deur die woord van God. Word meer soos Jesus. Dis wat die Here van jou en my verwag. Hy sê, is jy bereid om veranderd te word? Ons het al baie daai liedjie gesing en gesê, change my heart, O God, make it ever true. Besef jy wat jy sing as jy daai woord sing? Jy sing en maak God se naam groot en sê, Here, verander my. Ons sing baie keer, Here, hier is die pottebakker, ek is die klei, vorm my, maak my soos U wil. Jy gee hom die reg en sê, Here, kom maak my seer. Hoekom? Want dis deel van die proses van disipelskap om te word wie God wil jy moet wees. Disipelskap is nie maklik nie. Dis nie net 'n quick fix en daar is jou lewe en jy dien hom nie. Nee. Dis 'n proses wat jy geskaaf gaan word. Dis 'n proses wat jy deur mense seer gemaak gaan word. Mense wat gaan sê, ek is 'n Christen en hy gaan jou die seerste maak. Nooit maklik nie. Maar dis 'n pad om te stap want die vrug daarvan is die ewige lewe. En dink net, what a day it will be when my Jesus I will see. As jy in die koninkryk van God instap. Wow. Things all worth it. Die merk van disipelskap is gehoorsaamheid. Ons hoor die laaste tyd soveel dinge rondom die merk van die dier en die inentings en allerhande dinge wat om ons gebeur. Maar het jy ooit gedink die merk van disipelskap, die merk van Jesus is liefde en gehoorsaamheid. Liefde en gehoorsaamheid. Om te kan sê, Here, ek het U lief. En ek volg U woord. Ek dien U in gehoorsaamheid. Johannes 14, 23 tot 24 sê, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, en my woord sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom, en by hom woning maak. As jy die woord van God in jou lewe het, jy dien hom, jy volg hom, die woord bære jy in jou. Wat gebeur? Hy sê, ek sal my woning in jou kom maak. Al wat net nou gesê in die voorprogram, van het jy jou hart al oopgemaak vir hom? Het jy hom ingenoem in jou hartskamers, al vier van hulle om in te kom woon? Kan jou indink, sê die woord deel van jou maak, dan kom woon hy, saam met sy gees, in jou. Wow! Jy is die huisvesting van die Heilige Gees. Het jy al ooit dit besef? Hy wat my nie lief het nie, bewaar my woorde nie. En die woord wat julle hoor is nie myne nie, maar is van die Vader wat my gestuur het. As ek na daai versie kyk, dan dink ek en ek kan net sê, Jesus het nie altyd die maklikste taak gehad nie. Hy het 'n boodskap gehad wat mense nie altyd wou hoor nie. Hy het verkondig dinge wat die fariseërs verpes het om te hoor. Wat die mense gesê, dis hard om te verstaan, but it's life changing. En as jy hom lief het, gaan daai woord jou lewe wees. En dit gaan jou radikaal verander. Want jy kan nie die woord in jou hê en dit nie laat verandering in jou lewe plaasvind nie. God verander die mens. Ek sal aanbid laat die woord en disipelskap. Drie kerngedagtes van disipelskap, Johannes 8 vers 31 tot 32. En Jesus sê vir die Jode wat in hom glo het, as julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels. As jy die woord van God lees, tyd spandeer, verhouding het, is jy waarlik sy disippel. Tweede plek, en julle sal die waarheid ken, en in die derde plek, en die waarheid sal jou vrymaak. Luister mooi, jy bly in die woord, jy ken die waarheid, en die waarheid maak jou vry. Jy hoef nie weggelok of verlok te word deur al hierdie videoklips en goed wat sensasie gebruik of mense gebruik om vrees te saai wat all over op social media is nie. Want wat het jy? Die woord van die waarheid. Jy kan alles terugbring na die woord toe.
Ons sê altyd in Engels, die Bybel staan vir basic instruction before leaving earth. Alles wat jy moet weet, is in hierdie boek. Nie op social media, op Facebook, op Twitter, of tieners, TikTok en wat ander goede nie. Is in die woord. Lees die woord. Lees die woord. Spandeer tyd met die woord. Johannes 8, 34 tot 36, voorwaar, ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, een dienskneg van die sonde is. En die dienskneg bly nie vir altyd in die huis nie, die seun bly vir altyd. As die seun julle dan vry gemaak het, sal julle waarlik vry wees. Luister mooi, as jy die sonde doen, is jy die slaaf van sonde. As jy die Jesus aangeneem het in jou hart kom bly, dan kom bly hy vir ewig in jou, sê die woord. En wat? En hy sal jou vry maak. Hy sal jou vry maak. Jy sal waarlik vry wees. Jy sit ook hier, en jy het al hoeveel keer vir die Here gesê, ek is klaar met hierdie ding. Dit is tyd om vir die Here te sê, Here, I surrender all in your hands. Ek gee dit vir u, en ek word u disipel vandag, in die spesifieke area van my leven. Want ek kan net deur die genade leef en wandel. Christ in me, the hope of glory. Christus in my, die hoop van heerlikheid. Ek en jy moet nie bang wees om te sê, ek is 'n disipel van Jesus nie. Ek sal eerder kenmerk word as 'n dienskneg van Jesus, as wat ek 'n dienskneg van sonde is. En daarom moet ek myself verloon, my kruis opneem en hom elke dag volg. Kom ons bid saam. Here, ons kom nou na u toe en ons kom lê werklik ons lewe net voor u neer. Here, is so maklik om vasgevang te wees in sonde. Dit is so maklik om te sien of om te kies en te sê, almal doen dit. Die wêreld leef in hierdie boosheid. Maar Here, ons is nie gemaak om in hierdie wêreld te wees nie. Ons is gemaak om anders te wees. Daarom kom bid ek en vra ek, Here, kom tel ons op. Haal ons uit hierdie boosheid uit. Haal ons uit die dinge uit wat ons so maklik vasgryp. Laat ons rein en opreg en heilig voor u kan leef. Laat ons ons lewe gaan neerlê en sê, ek reken myself dood vir sonde en lewend vir Christus. Ek wil en gaan vir u leef. Ek kom bid en vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Alwyn, kan ek vra dat ons met 'n lied afsluit asseblief? Ons het gister eintlik het ek en Alwyn, ons het so vinnig deur die liedjies gehardloop en die liedjies wat hy gekies het vir my net so mooi aangesluit by discipleship. Dit het net so mooi aangegaan om eintlik te sê ek gee my lewe vir Jesus. En dis die grootste plek waar ek en jy moet kom. So as jy vanoggend voel dat jy dalk net wil recommit terwyl hulle hierdie lied speel of gaan sing en jy dalk saam sing en jy wil kom uitkniel, kom kniel gerus uit. Kom maak jou hart skoon voor God, en kom buig en lê alles by sy voete net neer. Dankie Alwyn. Lei my, Here, lei my, Here, lei my, lei my na die waters, waar daar rus is, soos 'n boom geplant by die waterstrome, waar die vrugte gee van ons Jesus op die regte tyd. Lei my, Here, lei my, Here, lei my, lei my na die waters, waar daar rus is, soos 'n boom geplant by die waterstrome, waar die vrugte gee van ons Jesus op die regte tyd. Dan vra ons, lei my, Here, lei my, Here, lei my, ach, lei my na die waters, waar daar rus is, soos 'n boom geplant by die waterstrome, waar die vrugte gee van Jesus op die regte tyd. Lei my, Here, lei my, Here, lei my, ach, lei my na die waters, waar daar rus.
Jesus. Soos 'n boom geplant by die waterstrome, waar die vrugte gee van Jesus op die rand.